ons gesê, hoorie, maar ons moet elke Saterdag oefen. En wraggies, ons was elke Saterdag, almal. Jy weet, dit was regtig, jy was committed om dit te doen. En daarvoor sê ek baie dankie. Ek is so trots op julle. Julle is regtig sterk. Ja. Ja, nee, en ja, ek dink ook ons moet besef, jy weet, ons was nou die ouens wat die grond gebreek het. Want al doen hulle dit nou volgende jaar, hulle het nou klaar die klere, hulle het klaar die mense wat die meeste mense sal weer dit doen. Daai mense het dit nou al 'n keer gedoen, so dit sal makliker gaan. Ons sal makliker wees, want ons het dit nou gedoen. So hierdie eerste grondbrekers wat ons was, is 'n groot prestasie. Ons dit het doen het van scratch af, ja, wat ons alles moes leer en ons het nie 'n clue gehad waar dit gaan met en wat. Maar ons het maar ingeklim en regtig wat, nee, julle het ons baie trots gemaak, ja. En